Die kykers het vir ons gevra om 'n demonstrasie te lewer oor akkuraat hengel. Ons het reeds 'n demonstrasie gelewer. As julle dit nie gesien het nie, gaan besoek ons YouTube kanaal en gaan kyk hoe daar ingehak word op die inklip metode of die rekkie metode of die merkmetode. Ek het vandag die inhak gebruik. Ek het voor my in die water 'n merker uitgesit en ek gaan net nou 'n demonstrasie lewer oor hoe om akkuraat te gooi. Baie belangrik is ontspan, wees versekerd dat jy sekuur aan lê en gaan deur die motions. Onthou, hengel, veral gooi, gaan oor muscle memory. So hoe meer gereeld jy dit doen, hoe beter raak die muscle memory en ek maak absoluut staat elke gooi net op muscle memory. Goed, vir my is dit belangrik om die butt van die stok te gebruik as versier, soos wat jy met 'n geweer of 'n pistool sou aangelê het na my teiken toe. So ek gebruik dit as my rigting en nou gaan ek net fisies deur die motions deur middel my muscle memory te gebruik en te gooi egalig, saggies, met ritme, en nadat ek gegooi het, sodra ek in die klip is, gaan ek saam. Die oomblik as hy geval het, hou ek net die lyn styf. Daar kan jy sien die lyn is klaar styf. Ek hoef niks te doen nie daarso. Ek kan net die polisman gaan aanhak. Al wat ek moet doen is hak die katrol oor. Soos wat hy sak, mag hy dalk 'n klein bietjie papper word en worst case scenario gaan ek so een draai draai en nou is ek gereed om te hengel. So ek hengel presies op my voer elke gooi.